As jy vir mense moet sê wie jy is, wat sal jy vir hulle sê? Paulus stel homself in Romeine 1 vers 1 tot 6 aan die gemeente in Rome bekend en sê hy is Paulus, 'n dienaar van Jesus Christus. Paulus beteken klein of gering en die woord vir dienaar in die oorspronklike taal wys op 'n slaaf. Hy sien homself dus as iemand wat aan Jesus Christus behoort en sê hy is geroep om 'n apostel of 'n gestuurde van Christus te wees. Sy roeping is om die goeie nuus van Christus met almal te deel en dis vir hom genade om 'n gestuurde van Christus te wees. Genade wys op iets wat jy nie verdien nie. Hy verdien nie die voorreg om vir Christus te lewe en te werk nie. Sy roeping is om mense tot geloof en gehoorsaamheid aan Christus te bring. En hy sê dat die mense wat in Rome is, sy roeping is om aan Jesus Christus te behoort. As ek aan Christus behoort, kan hy my gebruik soos hy goedvind. As Paulus oor homself praat, dan sien hy homself as iemand wat aan Christus behoort en die voorreg het om vir Christus te lewe en te werk. Hy sê vir die gemeente en ook vir ons elkeen dat ook ons geroep is om aan Jesus Christus te behoort. As ek myself aan ander moet bekendstel, wat sê ek oor myself? Is dit vir jou 'n geleentheid om te kla oor alles wat jy nie het of is nie, of dalk 'n geleentheid om te spog oor wat jy alles in eie krag bereik het? Paulus praat liewer oor Jesus Christus, wat hy vir hom gedoen het en wat hy in Christus is. Waarom gebruik jy nie sulke geleenthede deur jou naam te sê en dan te sê dat jy aan Jesus Christus behoort en hier is vir sy plan met jou lewe nie?